Kerk van die Here. Halleluja. Paulus sê, ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus Christus nie. Yes. Want it is the power of God. Amen. Sê bietjie power. Power. Dis die krag van God. It is the dynamus power. Sê bietjie dynamus. Dit is krag. Krag om duiwels uit te dryf. Krag om gesond te maak. Prys die naam van die Here. Ek eer die Here Jesus vir wat hy vanmôre vir my en jou gedoen het. Let us worship Jesus vir wat hy gedoen het. Wie het julle Bybels vanmôre? Where's your Bibles? Prys die Here, is daar nie, as jy nie 'n Bybel vanmôre het nie, kyk langs jou is 'n Christen, hy het 'n Bybel. Prys die naam van die Here. Kerk van die Here, toe die Here Jesus gestap het na die kruis toe, na sy dood toe, het daar vrou uit die gehoor Jesus jammer gekry. En die Here loop en hy draai om en hy sê vir hierdie vrou, moenie vir my huil nie. Moenie hartseer wees omdat ek gaan sterf nie. Hy sê, wees bang en bid vir hierdie generasie. Pray for the nation that's not hearing my word and taking heed to my word. Jy weet, Jesus, toe hy na die kruis toe stap het, hy het doel gehad, kerk. Ek wil vir jou sê, hy het presies geweet wat hy doen, halleluja. Die woord van die Here sê, before the foundation of the world, voordat die hemel gemaak is, voordat die aarde gemaak is, hoor die woord van die Here, sê God se woord, was die kruis al in God se plan gewees, halleluja. En die kruis van Jesus is fenomenaal in die Nuwe Testament. Jy weet, wanneer ons na die kruis kyk, wil ek vir jou vra, in jou verbeelding, wanneer jy na die kruis van Jesus kyk, sien jy hom nog op die kruis? Want ek wil vanmôre verklaar, dat Jesus nie meer op die kruis is nie. Ons ry met stickers rond, van kruise agter op ons karre. En wanneer iemand voor ons inry, dan wil ons kwaad word, en beduie. Maar Jesus se kruis is agter op ons karre. Ek wil jou aanmoedig, moenie 'n kruis op jou kar sit nie, want jy sal getoets word. Jy sal getoets word. Prys die naam van die Here. My God. Ons gaan 'n bietjie Bybelstudie doen in die boek van Galasiërs. O, prys die Here, kerk, as ek jou kan aanmoedig. Bestudeer die boek van Galasiërs. Die apostel Paulus, hy tree op as 'n vader vir hierdie gemeente. Hy is 'n pa vir hulle gewees en hy het hulle geleer. En hy het ingesit in hierdie gemeente. En hy kom en hy skryf 'n brief aan 'n gemeente waar mense ingekom het. Luister. En probeer het om die evangelie van Jesus Christus te verander. En die apostel Paulus kom en hy sê, ek wil niks anders wees en weet nie, behalwe Jesus Christus en hom as gekruisigde. Yes. My God. Ek wil vanmôre vir jou sê, rig jou aandag op God se woord vanmôre. Dis nie my woord nie. It is the word of God. In die boek van Galasiërs beeld Jesus uit as die verlosser, die een wat aan die kruis gesterf het. Nou wil ek vir jou sê, die tema van hierdie boek is, Jesus Christus het betaal vir jou sondes. Yes. Ek en jy kan nie betaal vir ons sondes nie. Ek en jy kan nie betaal vir ons genesing nie. Ek wil vir jou sê, daar is genade en genade te naam. His name is Jesus. Amen. Prys die naam van die Here. Kerk, ek wil jou aandag fokus op die boek van Galasiërs. Ons het 4 skrifte vanmôre wat ek graag met jou wil deel, en dis in die boek van Galasiërs. Yes.
As jy nie verstaan wat Jesus kom doen het nie, gaan lees die boek van Galasiërs. Die woord van die Here kom in Galasiërs 1 vers 6. Ek sal almal kans gee om daar te kom. Here, voordat ons hierdie woord lees, bid ek u seën. Ek vra dat u die harte sal oopmaak van hulle wat luister vanmôre. Here, dat hulle dit nie vat as my woord nie, maar as u woord, Here. In die naam van Jesus. Prys sy naam. Kerk, ons gaan fokus op die kruis van Jesus Christus. Dit gaan meer as net Jesus wat aan die kruis gesterf het. Dit gaan daaroor dat hy 'n vloek geword het vir my en jou, sodat ek en jy 'n seën kan wees. Al is ons nie die seun van God nie, is ons nog steeds erfgename. Ja. Prys die naam van die Here. En hy sê, die woord van die Here kom en hy sê, kerk, Paulus skryf hierdie brief aan die gemeente en sy hart is seer. Paulus se hart is seer. Hy sê, dit verbaas my, dat julle so gou van God, wat julle deur die genade van Christus geroep het. Paulus kom en hy sê, ek is geskok. My gees is bedroef. Ek is hartseer om te hoor die dinge wat ek hoor. Hy sê dat julle so gou. Nou wanneer jy sien, hy praat van gou, kerk, dan beteken dit dat Paulus, hy het in hierdie gemeente gewerk. Hy het sy sweet in hierdie gemeente gesit. Hy het hulle die fondasie geleer dat het oor Jesus Christus alleen gaan. En Paulus sê, ek was dan nou by julle gewees, dat julle so vinnig vergeet wat ek julle geleer het. Dat julle so gou toelaat, dat ander mense kom met 'n ander evangelie, en 'n evangelie wat ek nie in julle gepreek het nie. Daardie evangelie van Jesus Christus. Paulus se hart is seer, kerk. Hy sê, wat julle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word, en 'n ander evangelie aangeneem het. Kerk van die Here, die mense het in die gemeente gekom, en vir die mense begin leer, dat daar 'n ander evangelie is. Terwyl Paulus sê, Jesus Christus, en hom as gekruisigde. Toe het al die slim mense gekom en gesê, Paulus, jy preek Jesus Christus, maar ons sê vir jou, ons gaan bysit by hierdie evangelie. En wat Paulus se hart so seer maak, kerk, is dat hulle dit aanvaar. Dis dan sy seuns daai. Hy het hulle geleer wat dit is. En Paulus sê, daar is geen ander evangelie nie. Tog is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. Die mense kom in en hulle sê, jy kan nie net glo in Jesus nie. Jy moet ook die wet van Moses hou. Yes. Amen. Jesus. Here, wees ons barmhartig. Ja. Want soveel keer, kerk, probeer ons bysit by hierdie evangelie van Jesus Christus. En daar is net een evangelie. It is not a prosperity evangelie. Dis nie 'n evangelie dat jy goed genoeg kan wees wat jy doen nie. Yes. Die evangelie van Jesus Christus is a gospel of grace. Paulus se hart is gebreek.
Ek was dan nou by julle gewees, en julle die pad gewys. Die woord van die Here kom en hy sê, die vloek van God sal so 'n persoon tref. Nou ek sê dit nie om jou bang te maak nie, kerk, maar wat dit beteken as hy sê die vloek van God is op jou, beteken dit dat jy verlore is. 'n persoon wat 'n ander evangelie verkondig, daar is nie hoop vir so 'n persoon nie. Volgens God se woord. Die woord van die Here kom in vers 10, hy sê, klink dit nou asof ek die guns van mense soek? O Here, help ons. Of soek ek die guns van God? Hoor gou wat sê hy, probeer ek by mense in die guns kom? Hoor gou wat sê Paulus, as ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Paulus het nie toegelaat dat hulle enige iets preek behalwe Jesus nie. Dit was die fondasie, kerk. Die kruis van Jesus Christus. Die woord van die Here kom, Galasiërs 2. O Here, wees ons barmhartig. Kom ons gaan daar na vers 20 toe, en ek wil jou kans gee, om te kom tot by vers 20. Kom ons kyk daar van vers 19 af. Prys die naam van die Here. Hy sê in vers 19, kerk, hy sê, maar wat my betref, deur die wet, is ek vir die wet dood, sodat ek in God vir God kan lewe. Ek is saam met Christus Jesus gekruisig. Ek is saam met Jesus gekruisig. Paulus sê, man, dit maak nie saak waarmee jy kom nie. Dit maak nie saak wat jy wil bysit by die kruis van Jesus nie. Ek is gekruisig saam met Jesus en ek lewe nie meer nie. Paulus het nie die guns van mense gesoek nie. He was crucified with Christ Jesus. Paulus het nie meer bestaan nie. Die identiteit van Paulus het nie meer bestaan toe hy besef het daardie dag dat Jesus die Here is nie. Jy sien, kerk, mense wil die kruis moeilik maak. Hulle wil vir jou sê, dit kan nie so maklik wees nie. Jy moet ietsie doen. Jy kan niks doen nie, kerk. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons kan niks bysit nie. En hy sê, ek is saam met Christus gekruisig, o prys die Here, en nou, is dit nie meer ek wat lewe nie, maar, Christus, wat in my lewe, halleluja, die lewe, kerk, wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof van Jesus Christus. Kan ek net 'n halleluja kry? Halleluja! People miss the simplicity of the gospel. Kerk, Paulus het geweet hoe afhanklik hy van Jesus is. Hy is totaal oorgegee aan die koning van alle konings, Jesus Christus. En wanneer daar moeilik geraak het, kerk, het Paulus gedink aan die kruis van Jesus. Dit het hom hoop gegee in moeilike situasies. Kerk, Paulus het nie toegelaat dat mense met geld ingekom het en hierdie evangelie gemeng het nie. Man of God, woman of God. Paulus het nie toegelaat dat hulle kom en iets anders meng in die resep nie. Jy weet, daar's 'n stuk in die Ou Testament waar 2 van die seuns van die Lewiete gegaan het.
en die resep verander het. En die woord sê, 'n vreemde vuur het na vore gekom. En God het uitgekom soos 'n vuur. Jesus. En albei van hulle weggebrand, daar niks oor is van hulle. My God. The Spirit of the Lord says, watch out for the mix. Want daar's mense soos hierdie Amerikaners wat kom met 'n prosperity gospel. Pas op, sê ek vir jou vanmôre. Jesus. Jy gaan jou geld vir hulle gee, en net hulle gaan ryk word, maar jy gaan bly soos jy is. Yes. My God. Hulle vat die woord, dan sê hulle, if you want to be prosperous, sow now jou duiwel. Paulus sê, jy is 'n vervloeking, want jy meng die evangelie van Jesus. Jesus. Ek skaam my nie vir God se evangelie nie. Ja, Here. Here, vat alles, sê David. Take everything away from me, says David. But God, do not take your spirit away from me. Yes. Here, ons kort manne en vroue van God, wat kan opstaan vir die evangelie van Jesus, wat nog steeds preek, dat Jesus gesterf het, ja, dat hy ook, nadat hy gesterf het, opgestaan het, deur die krag van die Heilige Gees, moenie enigiets bysit nie. Ja. Jesus. My God. Kerk, wat sê ek vandag? Bly by die fondasie wat Jesus Christus is. Yes. It's all about Jesus. Vergeet jouself. Dan lees ons gou-gou vers 13. Galasiërs 2 vers 12 en 13. Kerk, ek is opgewonde oor God se woord, amen. Want toe God hierdie woord in my gees losgemaak het, toe moes ek ook net sê, Here, die kerk moet weer hoor, dat daar is nie 'n ander evangelie nie. Hou op preek om jouself te bevoordeel. Yes. My God. Stop het. Dis hoekom kerke leiers nodig het. En ek wil hê jy moet hoor vanmôre, God has put leaders in church, om juist daar die mense wat wil meng, Ja. uit te hou. Yes. My God. Dis hoekom leiers in die kerk is. Ja, Here. Prys die naam van die Here. Kerk, hy sê in vers 13, sê gou, dit is Galasiërs 3 vers 13. Kom ons gaan gou soontoe. Sê gou vir iemand langs jou, I am crucified with Christ. I am crucified with Christ. It is no longer I who live, It's no longer I that live, but Christ that liveth in me. but Christ lives in me. Now the life that I live, Now the life that I live I live for Jesus Christ, for Jesus Christ, for His glory, for His glory, for His honor, for His honor. in Jesus' name. Thank you, Father. O Here, die woord van die Here sê in vers 13, Christus, sê bietjie Christus, Christus. het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring. Jy sien kerk, dis waar daai slim mense ingekom het. They came with the law. Ja. Jy moet Bybel lees. Jy moet bid. Kerk, dit was nog nooit 'n saak van moed nie, maar van verhouding met die Seun van God. Yes. Right. It was always about relationship. Yes. Here, ruk ons net om bietjie wakker te word. Here, praise you. Nou wat sê hy in die Engels kerk? Hy sê losgekoop means redemption. It means redemption. Ek praat nie van 'n ransom nie. You see, when Jesus died on the cross, He paid the price. Yes. That was ransom. Maar waarvoor God hier praat in sy woord van losgekoop? Losgekoop is redemption. Dit is die transaksie, is klaar. Hy het klaar betaal en ons is gered. Halleluja. Amen. That is redemption, church. Amen. Dis wat hy sê van losgekoop, man. Amen.
Ons moet God se woord bestudeer. Here, wat sê U regtig? Yes. Hy sê, jy is klaar losgekoop deur die kruis van Jesus Christus. Here, wees ons barmhartig. Ja, Here. O, Here. Hy sê, vervloek is elkeen wat aan die hout opgehang is. Daardeur kan ook hulle wat nie Jode is, deur Christus Jesus deel kry. Aan die seën wat God aan Abraham toegesê het. Kerk, ek wil vir jou sê, God het Abraham geseën toe hy nog nie besny was nie. Yes. Listen to what I'm saying. Abraham was gebless nog voordat hy geluister het. Yes. Before he obeyed God, God blessed him. Ek wil vir jou sê, it is not about your obedience. It's about what Jesus has done on the cross. Amen. Jesus. En sy belofte staan vas, kerk. Thank you. Sy belofte staan vas. Hoekom? Omdat ons smart is nie, ons is nie smart nie. Because of the cross of Jesus Christ. Amen. Thank you, Father. Dis 'n gesonde leer vir enige kerk. Dis 'n apostoliese boodskap aan die kerk vanmôre. Jesus. We missed it. Want ons wil nie deur harde tye gaan nie. We don't want to suffer. Terwyl die Here daai goed bring, to form us. Jy kan nie in God se koninkryk gaan met jou dinge nie. Jy kan nie. You cannot. Yes. He must form you. Hy moet jou vorm. Kerk, ek wil vir jou vanmôre sê, God het Abraham geseën, ongeag. Yes. Ongeag. Hy is gebless gewees. Why? Because of the faith he had in God. It was made righteousness for him. Yes. Deur die geloof van Abraham. Amen. Die woord van die Here sê in Romeine 10:9. Maar as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, in jou hart glo dat hy gesterf het en opgestaan het, Ja. sal jy gered word. Dank U, Here. Yes, hallelujah. We are a church that is blessed already. Amen. Jy hoef nie klomp geld te gee om gebless te word nie. God is always good. Hoor gou wat ek sê. Jesus became a curse. Hy het 'n curse geword Yes. sodat ons